Goeiemôre mense. Dis Vrydag 7 Augustus en dis dag 134 van die staat van inperking. En vanoggend weet ek nie eintlik waaroor om te gesels nie. Ek loop ook moet maar met my eie wroegings rond en my eie bekommernisse. En tussen alles deur probeer ek ook sin maak van wat in die land aan die gang is. Ek voel asof ons 'n punt bereik, asof ons afstorm op 'n punt waar dinge skielik vir ons radikaal verkeerd gaan loop. Ek kyk in die nuus en ek tel op die herdenking van die eerste atoombom ontploffing by Hiroshima 1945. Die bom wat in die lug bo die stad ontplof het. En ek dink aan die ontploffing in Beirut se hawe. En ek dink aan die vliegtuie wat in die World Trade Center vasgevlieg het. En die vraag wat by my opkom onwillekeurig is, wat het in die mense se koppe aangegaan? Wat het gebeur daardie oomblikke voor detonasie? Voordat die ontploffing plaasgevind het, daai oomblikke, sekondes, net voordat die vliegtuig die gebou van die World Trade Center getref het. Dis 'n vreesaanjaande gedagte om te dink dat in daai laaste sekondes voor die detonasie ontploffing impak het al daai mense nog geleef, drome gehad, planne gehad en hoop gehad. En die volgende oomblik toes die impak daar en alles is weg. Lewe is weg, drome is weg, hoop is weg. En hulle het dit nie sien kom nie. Die inwoners het nie geweet daai bom hang bo hulle koppe in die lug en dat oor 'n paar sekondes dit verby is nie. Daardie sekondes voor impak. Dis hoe ek vandag voel. Dis hoe ek voel hier in Suid-Afrika. Dis asof ons ook op die punt is. Daardie sekondes voor impak. Ons is daar. Ons is bewus van die toestand van ons ekonomie wat op hierdie stadium op 'n mespunt balanseer. Ons lees, ons sien hoe die COVID-19 hulpfondse gestroop word vir eie gewin, hoe die geld wat vir die armes bedoel was gesteel word. Die rykes steel van die armes. Die politici steel van die gewone mense. Dan sien ons die ewige gevegte in die binnekringe van die ANC-regering, waar beskuldigings oor en weer vlieg van wie het almal nou korrupsie gepleeg, en my gevolgtrekking is, almal is skuldig. Van die president af,
is een ieder en een elke minister, adjunct minister, provinciale leier, ergens betrokken in corruptie, hulle hand in die kas gehad. Oor die afgelopen 134 dae het ons stelselmatig gesien hoe die land vinniger en vinniger en vinniger na die oomblik van impak beweeg. Oomblik voordat die vliegtuig die World Trade Center tref. Ons lewe nog steeds met al ons drome en ons ideale in Suid-Afrika, ons hope en ons kan nie glo dat alles dalk verby is nie. 'N klompie maande terug, so 2 maande terug, het die situasie ook opgevlam, was daar redelike onrus, en ek praat toe met 'n dame in Kaapstad, en die dame, ek gee haar toe 'n bietjie raad, ek sê vir haar, luister, as dinge begin skeefloop daar in die stad, ry na die volgende plek toe, gaan daarheen, iemand sal jou daar kry en na veiligheid neem. En sy sê vir my, waarvan praat jy? Ek sê, ek praat van die geweld en die anargie wat voor lê. Sy het my nie weer geantwoord nie, inteendeel, sy het alle communicatie verbreek. Want in die gemak van die huis in Kaapstad wou die dame nie die potensiële gevaar sien nie. Wou sy nie weet van dit wat ek sê nie. Wou sy nie weet dat haar vliegtuig oomblikke weg is van die gebou van die World Trade Center nie. 2 dae gelede kry ek 'n boodskap van dieselfde dame waarin sy sê, daai energie waarvan jy gepraat het, dis nou hier. Want toe brand het in die Kaap. Dis onveilig om omtrent enige plek in Kaapstad heen te gaan. Dieselfde dame wat my kommunikasie amper afgesny het, as gevolg daarvan, kom terug, want sy het skielik gesien, dit brand in Kaapstad. En toch vir baie mense in Suid-Afrika is die Kaap volgens hulle baie veiliger as die rest van die land. Ek twyfel daaroor. Ek twyfel daaroor of die Kaap, die gebied alles daar van die de Tooiskloof af en Salourispas af Kaapse kant toe of dit werklik veilig is. Want dis nie hoe ons dit sien nie. Dis nie hoe ons dit ervaar nie. Maar een ding is vir my baie duidelik en dit is dat terwyl die politici beklei onder mekaar is hulle stadig maar seker besig om beheer oor die land en sy mense te verloor. Beweeg ons nader na daai woordjie wat afgelei is van 'n land sonder 'n regering. Wat regeringloos is, leierloos is, daai woordjie, anargie. Ek wil dit nie insien nie. Buite die huis hoor ek die breek van die branders. Oor 'n halfuur van nou af van die son opkom, of begin 'n lig raak althans. Nog 'n dag. In 'n lewe waarin ek hoop het, waarin ek drome het, en waarin ek eindelijk net wil lewe, en hierdie dag kan hoe mooi wees, ons weet nie hoeveel sekondes is daar oor voor die impak nie,
Ons weet nie hoe lank gaan dit nog duur voordat alles in duie stort nie. En wat se rampspoedige gevolge dit vir ons kan inhou nie. Daai sekondes voor die impak is hier. Maar steeds lewe ons, steeds droom ons, steeds sien 80% van die mense nie wat aan die gang is nie. Net soos by Hiroshima het geen mens die lig opgekyk en dopgehou of daar 'n bom op pad is of nie op pad is nie. Niemand het kon dink dat 2500 ton kunsmis in die hawe van Beirut sou ontplof toe dit geontplof het nie. Almal het aangegaan met hulle lewens. Wou nie glo dat so iets ooit moontlik is nie. En toe kom die ontploffing. Terwyl gewone mense rondstap, rondloop, aangaan met hulle lewens, hulle drome uitleef. En die volgende oomblik, toe is alles verby. En ons kan die gevolge van daai ontploffing sien. Ons kan sien hoe lyk Beirut se hawe gebied. Die areas rondom die hawe is plat gevee. Daar is nie 'n dak wat staande gebly het nie. Ons sien hoe daai graan silo's oopgebars het en derduisende tonne graan het daar uitgestort. Ons het die beeldmateriaal gesien van hoe Hiroshima na die atoombom gelyk het. Jy kan dit skaars herken as 'n stad. Dieselfde met 'n vliegtuig wat 'n berg tref, tromp op, da's niks oor nie. Van hierdie massiewe groot vliegtuig tot stukkies so groot soos 'n kartondoos in sekondes. En dis hoe onverwags en onseker en skielik Suid-Afrika gaan val. Nie een van ons gaan die oomblik weet nie. Nie een van ons gaan weet presies wanneer hierdie land van ons die berg tref of voordat die situasie eskaleer, detoneer, uitbars, ontplof in Suid-Afrika nie. Ons gaan die een oomblik normaal lewe en die volgende oomblik gaan alles soos ons dit ken verby wees. Dit is skrikwekkend as jy so daaraan dink, maar dit lê swaar op my hart vanoggend, dit lê swaar op my gemoed vanoggend. Daarom weet ek nie eintlik wat om vir julle te kom vertel vanoggend nie. Maar ek glo dat so met tyd sal ek 'n paar boodskappe kan oordra weer aan julle wat sinvol betekenis het. In hierdie oggend is my boodskap eenvoudig. Wees voorbereid. Beplan. En hou jou oë in die lig. Wanneer ons weet nie. Ons weet nie wanneer dit gaan gebeur nie. Maar dat dit gaan gebeur, raak by die dag duideliker hoe groter en groter die korrupsie, die onvermoë om te regeer voortduur. Maar daar is hoop. Daar is hoop wat ons kan sien in die situasie, want ons leef nog. En solank ons nog leef, moet ons dan onsself voorberei om ander kant uit te kom. Geniet jou kondensmelk koffie vir oggend en gaan dink oor wat ek vir julle vandag vertel het. Gaan dink daaroor. Dis Vrydag, mense, is 'n nuwe naweek. Geniet.